verwelkom by Een Nuus om 7. Die Een Nuus span het die bekende hoërskool Nelspruit gaan besoek. Ons vertel julle meer oor NAS sport en prestasies. Kyk nou oor na Wommie Pason by die onder 14 A's rugby span. It's the final countdown. Lekker boys, 100. Goeiedag. Vandag het ons gesels van Vieren en Dilon saam in die NAS omdat hulle die onder 14 A's span kapteine is. So Dilon, ek hoor julle was derde met die verseker beker. Yes, is reg so Wommie. En alles is hier by skool gespeel. Ja, dit was net hier so op die aanval, die onder. Dit was 'n rowwe game. Sê dit nie. En wat se skole was almal in die verseker beker? Moeilike skole. Ja, jy weet dit was ek dink HTS Swartkop en dink Affies. Affies, ja. En julle span is hulle goed gedissiplineerd? Ek dink ons het vir Zander hierso. Dan doen jy die span weer. Wel, daar's 'n plek vir oefening, jy weet, ek het Dilon probeer die span maar in beheer in wedstryde. Maar volgende jaar se final dink ons sal baie beter wees. Dankie vir jou tyd. Ek sterk vir julle. Wat 'n briljante prestasie vir die Baby Rhinos. Skakel nou oor na Ian Roberts by die onder 14 A's hokkie span. Hoezo gaan ek vandag praat met jou en jou oor van der Nes en Twilight Trinker? Sê my Twilight Trinker, hoe het jy span opgeleer gaan? Dit was nie so moeilijk geweest, he. Ons het streng na ons discipline gekyk en ons is iets saam gedoen het, ons span het, ons fiks het het maar beter gemaak. Ek het wel luister. Nou om my sê my, hoe het gevoel om in Noordvang van een nieuwe ijs te spelen? Dit was baie lekker, dit was een soort van een voordeel, maar ons baie warm vir aan die school. He. En ons was trots, want ons Astra was dus hierdoor ingebreid. Dankie Naomi, soos toe aan my laaste vraag. Ek hoor jylle was 6e in Noordvalle, wie was jylle sterkste speler? Manny Met was verseker ons sterkste speler. Ons het was goed voorbereid vir hulle, maar ons het ongelukkig nie teen hulle gewen in hierdie toernooi nie. Maar ons al verseker in die volgende toernooi. Dankie vir jylle tyd jylle, nou skalk ons oor na Jacobus. Skalk ons oor. Nou wil my persoon by die onder 14 A. Goeiedag julle. Vandag het ons vir Shay Frankie, Zanel, Graham, Ido Malan hier so op NOS en Nepalbane. Julle is die onder 14 A's, nee? Ja. So Shay? Maar hoe was jylle kyk toe mooi daar aan die kant Pretoria? Dit was baie taai geweest, maar ons was 10de. Ons is 10de geëindig. So dit is goed. En jylle competitie, hoe was dit allemaal? Sterke skole? Baie sterke skole, ongelooflik. Ok, en Zanel, jylle span, is dit een goeie span of het jylle, jy het hulle onder beheer gehad? Ja, ons het baie oefeningen gedoen, die fiksheid was baie. En as hulle uit de hand uitgerik het, ek moet hulle kry. Dis goed. Maar dit was goed. En Ida, jylle coach, hoe is sy? Wel, sy persoon tyd was en sy het ons erg goed hanteer soos dan net was van en sy het ons hanteer soos eie kinders, so ja, sy het baie goed. Dis goed, maar baie dankie vir julle tyd julle. Dankie vir julle. Hoërskool Nelspruit het 'n opwindende projek, hulle eie ijskatsbaan. Ons skakel nou oor na Tetoy Wessels wat die nuus met ons gaan deel. Ek is Tetoy Wessels, ons sluit af met die mees ongelooflikste nuus. Die nuus het pas afgedruk en Hoërskool Nelspruit af met die eerste skool in Suid-Afrika met hulle eie ijskatsbaan. Hy is Bobby Wasson, die sosiale verteenwoordiger van NAS. Bobby, waarom hy ijskatsbaan? Ijskatsbaan is eintlik, dit is die soepaste in die laaghuis. En ons moet net gedink in die wonderlike idee om die dag dat ons in normale avond in die ijskatsbaan te hê. Hoe vind jy dit? Ons is al ingebring daar te dink. En dank aan ons na die gemeenskap het ons baie geld in ons saal wat ons volle gedroom kan daar. Wanneer is die opening? Is dit op jou vraag? Ja, die opening is 1 Oktober 2020 en dit is op 6 dae 'n week. Wat dink jy die laaste dag van nou uitgaan? Natuurlik die laaste dag vir julle en daar is ook 'n feedbacke ijskaartsbord die begin het en ja, het is waar.
En hulle is weer eens gewys dat hulle in 'n ander klas is. Ons gaan nou na hulle nuwe daghuis kyk. Hier by NOS is nie net sport vir ons belangrik nie, maar ook kultuur en akademie. En ons kan met trots sê dat ons die jaar ons eie kultuursentrum gekry het. Hier kan mens jou drama, dans, redenaars, debat en kuns uitleef. Ons Nellies is baie trots op hierdie sentrum van ons en glo ons kultuur gaan nog geweldige hoogtes bereik. Wat 'n pikskool! Ek is Jacobus Meyer, tot die volgende keer, tot ziens!